tydjie gelede het 'n opsigter van 'n kunsmuseum 'n oud, vervalle en vuil skildery in 'n afvalkamer gevind. Voordat hy dit kon vernietig, het die museumdirekteur besluit om een laaste keer daarna te kyk. Nie seker oor sy waarde nie, het die direkteur dit na 'n restaureerder gestuur. Die restaureerder se werk was so perfek dat baie wat die skildery van tevore gesien het, gewonder het of dit inderwaarheid dieselfde een was. Die geheim van sodanige perfeksie was uiteindelik blootgelê. Die handtekening het aangedui dat die kunstenaar die restaureerder se vader was. God het ons gemaak om meesterstukke van sy goddelike skepping te wees. Aangesien die menslike ras egter trou aan Satan bewys het, het sonde egter afbreek gedoen aan ons karakters. Daarom het God vir Jesus, die seun van die opperste kunstenaar, gestuur om die Skepper se beeld in ons te herstel. Dit is die opsomming van wat die Bybel ons oor rentmeesterskap leer. Ons behoort aan hom deur skepping en verlossing. En ons kan slegs gelukkig wees indien ons sy doeleindes vervul. Die manier waarop ons eet, drink, aantrek, teenoor andere optree, ons lewensmaat kies, ons besigheid doen of ons finansies bestuur, openbaar watter kant ons gekies het om te eer, God of Satan. Om tiendes en beloftes offergawes terug te gee na elke inkomste byvoorbeeld, bevestig dat ons God as ons selfbestaande skepper en verlosser erken en dat ons gekies het om sy onderdane te wees. Ons natuurlike huiwering om tiende terug te bring en te gee, openbaar ons harte se rebelse, selfsugtige neiging en ons onverenigbaarheid met die hemel. Dit openbaar ons groot behoefte aan Jesus se transformerende krag. Die daad om tiende terug te bring het nie die krag om ons selfsug te verwyder nie. Dit openbaar dit slegs. Jesus, deur die Heilige Gees, het die krag om 'n nuwe hart te skep wat nederige, milddadige en gereed is om te voldoen aan God se vereistes soos geopenbaar in die Bybel. Ellen G. White sê, konstante, onselfsugtige welwillendheid is God se geneesmiddel vir die kankeragtige sonde van selfsug en gierigheid. Soos dit ons vandag ons tiendes en belofte offergawes terugbring, laat ons onsself laaste stel en God eerste.